Evangelis, alles, evangelis is gekoppel aan tyd. Jou geboorte is gekoppel aan tyd. Jou tyd van sterwe is geboorte aan tyd. Wanneer 'n mens saai en wanneer jy maai, is gekoppel aan tyd. Alles, die geboorte van 'n kind, die tydperk wat 'n ma moet loop, alles is gekoppel aan tyd. Die hele plan van God in aarde is aan tyd gekoppel, alhoewel God nie gekoppel is aan tyd nie. Alles in die aarde is aan God gekoppel, maar God homself is nie gekoppel aan tyd nie. God beweeg buitekant tyd. Amen. Tyd het ontstaan die dag toe God die hemel en die aarde gemaak het en hy sit die maan en die sterre daar. Dis toe tyd inskop vir die eerste keer dat die son gaan 'n sekere tyd op en die son gaan 'n sekere tyd gestap. Maar voor daai gedeelte in Genesis 1 was daar geen tyd nie en God het nog altyd geoperate in die absence van tyd. Amen. My God. Daarom het God nie nodig om gebonde te wees aan jou tyd nie. Daarom pla God het jou nie of jy ongeduldig word oor jou tyd nie. Of jy ongeduldig word oor die ding nog nie gebeur het nie. Want God is nie gekoppel aan jou tyd nie. Hy gee nie om of die tyd vir jou uitloop nie. Hy sal dit doen op sy tyd. Because God is niks te doen met tyd. Maar alles in lewe is aan tyd gekoppel. Amen. Salomo kom en hy noem dit so. Hy sê daar's 'n tyd vir alles onder die son, 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou. En Salomo lê hierdie hele ding rondom tyd uit en hy help ons verstaan dat tyd is important. En dis nice om met u te praat die in Karedo, because hier's 'n klomp boere rondom u. En die boere sal vir jou sê dat tyd is vir hulle important. Because die boer weet daar is 'n sekere tydperke waarin hy moet saai. En as hy die tydperk mis waarin hy moet saai, dan mis hy die oes. Because wanneer hy die tyd mis, dan mis hy die opbrengs van die. Ah, Here, daar is mense in lewe wat vandag in armoede is omdat hulle op 'n oomblik hulle tyd gemis het en toe mis hulle die oes. Because toe die Here jou opportunity gee om hom aan te neem, toe het hy nog in die sonde wees en nou het jy lewe gemis. Because you've missed it. Grootste probleem in lewe is dat mense hulle tyd mis. Jy kan nou hier so die beste twist wees. Come on, let's twist. Jy ken maar die song. Ons wat groot is. Come on, let's twist again like it did last summer. Ooh. Ay, apostel. Jy kan nou die beste twist wees. Maar jy is uit tyd uit. Because you've missed the season of let's twist. Die probleem in lewe is dat ek sien groot manne wat wil jong wees. Because hulle die tyd van hulle jeug het gemis. Nou wil hy hoor ouderdom van 50 jaar. 18 jaar was toe sy te dronk in die tafel. Die mense mis dit. Ay. Dat is goed. Mense kan alles van jou mors in lewe. Maar moenie toelaat dat mense jou tyd mors. Van tyd is die een ding wat jy nooit weer in die lewe terugkry. Ons kan weer volgende week kom. Jy kan my weer nooi, evangelis. Ons kan weer so sit met dieselfde suits en dieselfde tie, op dieselfde posisies, op dieselfde doek. Ons kan almal weer in dieselfde manier sit. Ons kan dieselfde beheerders wees. Ons kan hy suster ken en daar weer staan volgende week. Maar ons sal nooit weer hierdie oomblik van nou terugkry nie. Because once die tyd verby is, is die tyd verby. Mense wat trein gery het, sal weet die importance van tyd. In hierdie tyd wag die bus nog as jy die bus stop, maar treine het nie vir ons gewag nie. As die tyd aangebreek het en die trein moet ry, moet jy hardloop vir die treine, because die trein wag vir niemand nie. En ek wil vanaand vir u sê, maak seker jy mis nie jou tyd nie. Yes, Jesus. Halleluja. My God. My God. 60 jaar, maar hy wil 'n kind wees. Because he missed Hey. his time. Jy jou tyd gehad, man. Mense, julle dink Dit is 'n tyd gehad. is net om jong te wees, ja. Vra hierdie ou mense. Hulle kan nie eens onthou hoe vinnig hulle oud geword het. Because tyd. Tyd gaan net so. Jy is nou 16. En dan is jy 61. En jy wonder by jouself wat het gebeur met my tyd. Hey. Is jy nog met my? Is jy nog met my? Ek wil weer vir u sê, laat niemand jou tyd mors. Wanneer ek mense trou, het ek nooit mense gecharge. Tot ek besef het, mense mors my tyd. Dit is ja. Want jy moet lang Van wag. die troue moet 3 uur begin. Maar 5 uur wag ons nog vir die bruidegom of vir die bruid. Hey. En nou het jy 2 ure van my tyd gemors. Wat ek nooit weer in lewe terug sal kry. Halleluja. Sien met my vanaand. Sien met my vanaand. Halleluja. Sien met my vanaand. Halleluja. Dit is important. En wanneer 'n mens jou tyd verloor, is tyd weg. Kom ek bring jy in my teks. In my teks is Jesus by 'n bruilof, omdat Jesus genooi is. En hy is hier by die bruilof, by die party. Die party is aan. Die belangrikste ding omtrent 'n bruilof in die tyd van Jesus was die wyn.